Lus vir 'n meer kleurvolle tuin? Hier is Willy. 'N Voorbad is regtig 'n moed in elke tuin. Om lewe te lok en hierdie geveerde vriende te sien bad, verskaf ure se plesier en regtig rus vir jou siel. Nou vandag se bad het 'n kinkel in die kabel. Nie net is dit 'n gewone voorbad nie, maar 'n borrelbad en ons kyk wat doen hulle met hom. Wat ons nodig het vir hierdie projek is 'n lekker plastiese kom wat dan ons water gaan hou vir die voorbad. Ons het 'n paar bakstene nodig. Die voorbad gaan bo op hierdie bakstene staan. Dan het ons 'n waterpompie nodig met 'n dun plastiese pyp wat dan deur geryg gaan word en 'n paar spoelklippe om net dit af te rond. Verder het ons nodig 3 terracotta potte van verskillende groottes. Belangrik, daar moet gate in wees. En laastens, 'n terracotta opvangbak, baie belangrik, 'n gat in die middel geboor en vir daai bietjie ekstra versier hom maar met 'n paar mosaïekdeels. Ek het klaar besluit waar hierdie voorbad gaan staan, 'n lekker groot gat gegrawe en nou kan ons die waterbak insit. So hy gaan nou die water opvang wat oorloop van hierdie voorbak en dit is belangrik dat die bak groot genoeg moet wees om dan hierdie funksie te verrig. Die volgende is dan ons stene wat ons gaan insit om die pilaar van die voorbak 'n lekker stewige rusplek te gee, laat hy nie kan omval nie. Terselfdertyd gaan ek nou die pompie insit, want dit is belangrik dat hy heel onder moet lê om dan sodoende altyd in die water te wees. 'N Lekker wenk is vat kokende water en druk jou pypie daarin vir 'n paar sekondes. Dit maak hom meer elasties en dan kan hy regtig lekker styf om die pompie pas. Nou gaan ek die pilaar van die voorbad bou en ons gebruik dan heel onder eerstens die grootste pot waardeur hierdie pypie dan geryg word en net mooi neergesit word op ons bakstene wat dan die platform is om hulle te hou. Dan die volgende grootte. Hy pas maar net lekker in die ander ene. Ons pypie weer deurgeryg en dan sit die laaste een van ons pilaar eintlik baie maklik. Nou die drupbak wat heel bo gaan kom. Ons ryg nou maar weer net die pypie lekker styf deur. Asy, dan kan ons hom hier deur trek en hy rus nou net bo op hierdie pilaar wat ons gebou het. Belangrik dan om die pypie wat ons deurgeryg het nie te hoog of te laag af te sny. Sê so 2 cm bo die gaatjie waar hy uitkom om dan 'n lekker borrelbad vir hulle te maak. Nou gaan ek hom afrond deur groot spoelklippe in die bak te plaas. Dit verberg darm hierdie plasties wat ons nie wil sien nie en maak dit lekker vir die voëls. En dan vir afronding hierdie pragtige kwarts. Wie sal nou nie en so 'n bad wil kom bad nie. En nou gaan ons hierdie bad lekker vol water maak en nadat ons die pompie aangeskakel het, kyk bietjie wie's eerste in hierdie bad.